Episode 12, hoe maak mens? Hallo jullie, welkom bij die dinge van die lewe. Mijn naam is Loanai en vandaag doen ons episode 12, hoe maak mens? En ek wil bietjie kyk, hoe eet jy 'n burger mooi? En ek verwys vooral na as jy beduid gaan. Soos obviously, as jy 'n burger eet, is jy gewoonlik voor mense. Behalwe soos toe ek draaitjies gehad het destyds, dat ek nou in 'n kamer gaan eet, as ons nou hot dogs eet. Want dan sit die kos moet so tussen die draaitjies vas. Maar meestal eet jy voor mense. En as jy ons op 'n date gaan, dan wil jy ons nou vroulik wees en mooi eet en wat ook al. En dan bestel mense gewoonlik nie 'n burger nie. Want hulle sê ons moet nou goeie voetjie voorsit. Maar ek voel jy moet juist 'n burger bestel. Want anders gaan jy sommer die ou na troue toe en ons hy so sy skep 4 keer pudding. Dis vreemd, sy voel seker nie lekker nie. Maar dat eindelijk hoe jy is. So, hoekom nou nie 'n burger bestel op die eerste date nie? Ok, so, ek het my eie burger gemaak. So, ek moet eerst willen sê wat als die op is. Ek so'n bietjie grind en een bietjie ewe opgesit. Dan sê jy lekker kaasie, tomatie, green pepper, lekker chutney en 2 patties. Hoekom nou nie? Jy kry ons dubbel burgers, kappe dubbel, dan is jy nie honger nie. En dan het ons gewoonlik het hulle bedoeker so katane stokkies, maar ek het een mens gehad om die ding nou nie, hy is klaar de leading teller of pizza, maar dat ons nog nie dat opval nie. So ons gaan nou onderzoek wat die beste manier gaan wees om het eet, ek is self nie seker nie. En nou die eerste ding wat allemaal nou obviously, yes, die ding is huge. Die eerste manier hoe allemaal gewoonlik gaan jou go to, is die volgende. Wat ek nie sal voorstel nie, want op die eerste dag het jy onker chats, soos, so, hoeveel kinders is jylle, en, wat het jy groot geword, hoekom het jylle so baie getrek, en. So dan gaan hierdie hap glad nie werk, die mag gaan my nou doen, hap 1. Nou nie, so, toe bly ek in koffiefontein, en, nou, dat dit nie raak, ja. So daar het werk glad nie, maar die vat baie lang, het is een lange herstelproces voor die week aan brand. So ek het al mense gesien wat het so benodig is, vrek snaks. As hulle leer my dink, is een comedian traan al, ek gaan van die kant af hulle maak so. Soos dit doet niks in die mond nie, maar jy ook gaan niet so dink, jy het een probleem, of jy het een saak in mijn systeem en jy is bang jy mond ook gaan skeer of soeens. So ek sal nou voorstel om dit te wendig nie. Dan een ander manier, nie het gaan werk nie, is as jy met jou handstuk afbreek, dan lyk jy letterlijk so boemelaar. So wat ek nou gedink het, is om hom oop te maak, ek het al gesê my pa doen, dan versprei jy nou die burger, ek kom ons gebruik dit om eens in ek kan dit ook gebruik, dan versprei jy nou die goed aan albei kante, soos dit, en dan eet jy met een mes en een vork. Ja, kom ons kyk, hoe gaan dit af, so dan is jy bezig. Johan, ek is baie lief vir die see, en ek is een baie avontuurlustige persoon, en ja, ek hou van Robbe, as jy al op Robbe eiland, dan kry jy hom al die praat voor die eet, slim. Wow. Dan in die tyd, gaan hulle vir jou teruggevraai, ok, jy was in Robbe eiland, jy was het. Dan, die vingerkie help altyd om tyd te wen. Of ek maak vir mond af, jy. Ja, Johan, en ek was daar, het was ongelooflik, jy weet, om te sien waar Mandela gebleid in sy sel. Jy kon tot in sy sel gegaan het. Dit denk jy met een vraag. So, jy het gesê, speel graag golf. Vertel my, wat het type golf toe gekry, mens? Goeie vraag, dit gaan een lang antwoord heen. So moet jy die gesprek so, dit is baie moeilik, jy moet in ek oefen
Want jou brein moet soos klomp vrae hê. Jy moet korter vrae, langer vrae, afhangend van hoe groot hap jy vat. So hierdie werk eintlik lekker, moet ek sê. Maar het is nie lekker nie, want een burger verstaan, ek moet hier sit, soos een sandsman. Maar ja, ek dink hierdie sal dalk een goeie keuse wees om te doen. So as jy nou ooit op date gaan, en een burger bestel die moet, of bestel pasta, wat ook al jy van lus is, moet ek nie een slaai bestel as jy nie een slaai mens is nie. Jy kry slaai mense, ek het ek steen hulle nie, benui hulle. Maar ek wil nou nie geld betaal, en dan is ek honger na die tyd nie. Dan wil jy anyway vier poedings bestel, want dit so, is ongezond. So ja, as jy ooit hier op die date gaan, onthou die tips, split vir hom op. Het is moeilijk beteken om van al die lekker staf te kry, maar dan vraag net vir die waiter, moet die bring vir my asjeblief extra saus, of wat ook al jy nou kort aan die ander kant, hulle sal gemiddelik jou bring. Split jou, mes in die vurk, dan gaat jy. So ja julle, dankie dat julle ingeskakel het, ek gaan nou lekker eet, ek gaan nie nou verder aan met die methode nie, ek gaan pop en inpop, my mondhoeke is sterk. Tot de volgende keer, ons zien dan weer. On en uit!